Affairs verwoes. Spreuke 5 verse 3 en 4 sê: Want die lippe van 'n vreemde vrou drup van heuning en gladder as olie is haar mond, maar uiteindelik is sy so bitter soos wille als, so skerp soos 'n tweesnydende swaard. Buiteegtelike verhoudings, affairs, verwoes huwelike, maar egpare kan hulle weerbaarheid daarteen verhoog. Naas goeie grense is die volgende ook belangrik. Eerstens, behoeftebevrediging. Affairs gebeur makliker as ons ongelukkig voel in ons huwelik. As ons behoefte aan respek of liefde nie bevredig word nie, waardeer ons ander se aandag meer. Byvoorbeeld van 'n meneer Wolf wat weet hoe om met vroue te gesels en hulle verstaan, of 'n juffrou Flirt wat 'n man opbou en bewonder. Nee, wees jy daar vir jou man of vrou se behoeftes. En tweedens, bou doelbewus vertroue. Wees volkome eerlik en deursigtig, al is dit tot jou nadeel. Laat jou maat altyd weet waar jy is en saam met wie. Los jou selfoon en rekenaar oop en beskikbaar. 'n Christen het niks om weg te steek nie. Doen wat jy sê en wees waar jy gesê het jy sal wees. Kom jou beloftes na. Betroubaarheid is liefde. Kom ons bid saam. Vader, help my om van my kant af die beste huwelik te bou wat ek kan. Ek weet affairs gebeur ook in die beste huwelike, maar dan het ek ten minste gedoen wat ek kon. Doen ook vir my wat ek nie kan doen nie. Seën ons huwelik en bewaar ons van die bedreigings. Hou ons naby aan U, want dan sal ons nog minder wil oortree. Amen. Die Here seën jou.